Om jou rond. Kyk na elke dier. So werk die natuur. Daar is orde hier. As jy mooi sou kyk, saggies loop en luister, sal jy hul wel sien, families en die diereryk. Bo in die lug tot onder op die grond, is daar baie lewe rond en bont. Ons moeder natuur, kyk na elke dier. Glo dit as jy wil, maar liefde is die spul waarom alles draai. Hierdie is 'n storie oor liefde en oor hoe die liefde sterker is as boosheid en jaloesie. Baie jare gelede was daar 'n klein, pragtige koninkrykie ver, ver hier vandaan. En nou hierdie koninkryk se koning was 'n baie goeie koning en sy vrou was 'n lieflike en saggeaarde koningin. Die koninkryk het geblom onder hulle liefde en hulle dogter was die mooiste kind wat die wêreld nog ooit gesien het. Hulle het haar Sneeuwwitjie genoem. Skielik, na Sneeuwwitjie se geboorte, is haar ma, die goeie en eerbare koningin, dood aan 'n onverklaarbare siekte. En die koning het gou weer getrou. Die nuwe koningin was waarlik pragtig, maar haar skoonheid was net veldiep. Sy was 'n bose en 'n wrede vrou wat slegs gelukkig was as sy maar net in een van haar spieëls kon kyk. En toe die goeie koning gesterf het tydens 'n oorlog in 'n vreemde land, het die koningin nie 'n enkele traan gestort nie. Want nou kon sy die mense swaar belas en allerlei soorte middels en drankies met die geld koop om haar skoonheid in stand te hou. En die inwoners van die koninkryk het hartseer en bang geword. Die koningin het baie spieëls gehad, maar haar gunsteling was 'n towerspieël wat altyd die waarheid gepraat het. Vir baie jare, 'n paar keer 'n dag, het die ydel koningin in haar towerspieël gekyk en dieselfde vraag gevra. Towerspieël, vertel my nou. Vertel jou meesteres, vertel haar trou. Antwoord my, vertel my tog, wie die mooiste in die land? En elke keer het die towerspieël dieselfde antwoord gegee. Die antwoord is so duidelik soos daglig. U is die mooiste in die land. Maar een noodlottige dag het die koningin 'n ander antwoord gekry. Ja, 'n totale ander antwoord inderdaad. Haar vel is wit soos spierwit sneeu, haar oë so liefdevol en warm, lippe rooi soos bloed en hare swart soos die nag. Die mooiste is fraaie Sneeuwwitjie. Wat? Hoe kan dit wees? Ek is die mooiste vrou in die land. Ek was altyd en sal altyd bly. Troulose spieël, hoe durf jy sê Sneeuwwitjie is mooier as ek? U is pragtig, dis waar. Maar daar is een pragtiger as u, want Sneeuwwitjie se skoonheid begin waar joune ophou. Hare is van binne. Oh, roep my koninklike jagter onmiddellik! So jy verstaan wat ek wil hê jy moet doen, my koninklike jagter? Maar u hoogheid. Dis baie eenvoudig. Verstaan jy wat ek vra? Ja, u hoogheid, ek verstaan ja. Goed, want as jy om enige rede sou misluk, sal ek vanaand jagterskop vir aandete geniet. Is dit baie duidelik? Ja, u hoogheid. Nou maar dan verstaan ons mekaar goed. Toe loop! Idioot! bekommer nie. Ek sal nie jou skuilings wegneem nie. Wat 'n wonderlike glansryke dag. Het jy ooit so 'n pragtige sonskyndag gesien? Selfs die sonnigste dae kan donker wolke hê, prinses. Ag, jagter, jy's so betruk. Jy begin nes my stiefma klink. O, ek wens tog daar was 'n manier om haar gelukkig te maak. Jy sal nie so gretig wees om haar gelukkig te maak as jy weet waarom ons hier is nie. Ek weet. Kom ons pluk wilde kersies vir my stiefma. Miskien sal dit haar geluk bring. Jagter, wat doen jy? Ek kan dit nie doen nie. Jagter, wat is fout? Hardloop, prinses, jy sal moet vlug vir jou lewe. My lewe? Waarvan praat jy? Die koningin is jaloers op jou skoonheid. Sy het my beveel om jou te vermoor. Te vermoor? Jou stiefma sal enigiets doen om jou dood te maak. Sy wil my dood hê. Ek kan dit nie glo nie. Jy maak sekerlik 'n fout. Dis geen fout nie. Jy moet vlug. Hardloop, so ver as jy kan. Nou! Maar wat van jou? As jy die koningin verontagsaam... Vlug, sê ek. Ek sal jou nooit vergeet nie, jagter, nooit nie. En ek jou ook nie, prinses. Vinnig nou, jy moet vlug en nooit weer terugkom nie. Wag 'n bietjie, dame. Jy is die mooiste wese wat nog in die woud gesien is. Asseblief, laat my gaan. Wie is jy en waarom is jy bang? Asseblief, kan ek jou help? Asseblief. Volg haar! Ek moet weet wie sy is! Nog nooit het my oë sulke skoonheid gesien nie. O, oh, ek het nog nooit so gevoel nie. Ek moet waarlik verlief wees. U Majesteit, sy het skoonveld verdwyn. Dis waar, U Majesteit. Miskien was sy 'n kabouter of 'n heks. Nee, my vriende, iemand met haar gesig kan nie 'n heks of 'n kabouter wees nie. Ek sweer op alles wat heilig is dat ek daardie dame gaan vind, al neem dit jare. En as ek gelukkig is, sal ek haar my prinses maak. Sneeuwwitjie het nog nooit so 'n plek gesien nie, maar diep binne het sy geweet dit was veilig. Hallo? Is iemand thuis? Hallo? Kan iemand my hoor? Hallo? Is daar dan niemand hier nie? Goeieste, watter pragtige stoeltjies en kyk die mooi tafel. Ag, die kos lyk so heerlik. Dis seker 'n huis vir kinders. Daar is 1, 2, 3, o, 7. Hulle sal sekerlik nie omgee as ek iets eet nie. Ek is so honger na my reis. Oh, wat 'n liewe kinders woon tog hier. Ek moet wakker probeer bly sodat ek hulle kan bedank vir hulle vriendelikheid. Oh. Nou, wat Sneeuwwitjie nie geweet het nie, was dat die huis nie aan kinders behoort het nie, maar aan dwergies. 7 van hulle, identies en almal broers. My stoel gesit en my lepel gebruik. En my sop geëet. En my brood. En my koppie gedrink. En aan my vrugte gepesel. En slaap in my bed. Yes, sy. En hoe het sy hier gekom? Is sy nie mooi nie? Ja, maar wat doen sy hier? Is net 'n meisie. Sst, jy gaan haar wakker maak. Maar sy slaap in my bed. Het niemand julle geleer dat dit onbeskof is om iemand wakker te skree nie? Nee. Nooit. Verseker nooit. Maar jy is nog steeds in my bed. Ja. Ja. Wie is jy nou eintlik, hè? O, gats, ja. Ons is nog nie ordentlik voorgestel nie. Net onbeskof wakker gemaak. Ek is Sneeuwwitjie. Dis waar, jy is 'n bietjie bleek dame, maar wat is jou naam? My naam is Sneeuwwitjie. Sneeuwwitjie? 'n Ietwat ongewone naam nie waar nie? Nou, ek weet nie. Nou, ek het nog nooit daaraan gedink nie. Mag ek vra wat julle name is? Ek is Sonstraaltjie. En ek is Paddastoel. Ek Stakbok. Jy kan my krimpvarkie noem. Rooiborsie. My naam is Paddavissie. En jy sit nog steeds op my bed, ja. O, ek is jammer. Ek is bly om julle almal te ontmoet. Bly om jou te ontmoet. My hele lewe is dit. Nou, liewe sneeuwdame. Het jy al gehoor van iets met die naam van oortreding? Dis Sneeuwwitjie. En ja, ek het. Ek is so jammer, ek het geklop en geklop, maar niemand het oopgemaak nie. Die deur was oop en ek het binne gekom. En toe het ek sommer aan die slaap geraak. Op my bed! Ek het gesê ek was jammer, maar ek was so moeg gehardloop en ek het nêrens gehad om heen te gaan nie. Ek moes so ver as moontlik van die koningin af wegkom. Toe maar nie huil nie. Ja. Hoekom het jy weggehardloop, hè? Nie dat jy eintlik 'n rede nodig het nie. Sy is my stiefma. Kyk, ek weet dat ouers soms moeilik kan wees, maar dis nie 'n rede om sommer net weg te hardloop nie. Stakbok is reg. Jy moet huis toe gaan. Jou stiefma sal vreeslik bekommerd wees. Maar julle verstaan nie. My stiefma wil my doodmaak. Dood? Soos in... Ja, ek is bevrees, dis waar. Maar waarom? Hoekom sal iemand so mooi prinses wil doodmaak? Die koninklike jagter het gesê dis omdat sy jaloers is. Wel, dis waar dat die koningin 'n ydel en bose vrou is. Die jagter het jou vertel sy is jaloers op jou skoonheid? Ons het al die stories gehoor hoe sy dit nie kan verdra dat enige iemand mooier as sy mag wees nie. En jy is dit definitief. Ag, baie dankie hoor. Ek het gehoor dat sy die koninklike tuinier beveel het om die blomme van die roosbome af te sny in geval dit mooier is as sy. Dit is waar, ja. En ek het gehoor dat sy op pragtige dae beveel dat die paleis se gordyne toegetrek word sodat niemand kan sê die dag is mooier as sy nie. Ek beloof is die reine waarheid. O, sy het my gesê dis omdat die plante nie sal bloem nie. Dis waar. Alles wat julle sê is waar. Dan sê ek weg met haar. Ja, ek met haar. Dit is nie. Julle teen die koningin en al haar soldate. Wel, jy het 'n punt, Piet. Jy kan by ons bly. Hier, regtig? Vir so lank as jy wil. Ons sal jou beskerm teen hy by. Dit is tog haar moeder. Stiefma. 'n Stiefma se liefde kan net so rein wees soos enige moeder se. Dit is jaloesie wat haar boos gemaak het. Nogtans, ek weet nie, broers. Dis maar baie beknop hier by ons. Ja, baie vol. Ag, asseblief. Ek sal graag hier wil bly. Ek neem nie baie plek op nie. Van my kant af kan ek vir julle kook en huis skoonmaak en naaldwerk doen. En ek kan... Wag nou. As jy 'n prinses is, soos jy sê jy is, hoekom kan jy dan kook, skoonmaak en naaldwerk doen soos jy sê jy Ek dog almal kan. Nee. Broers, hierdie dame is te goed om waar te wees. Goed, jy kan bly. Maar jy sal ongelukkig op 'n ander bed moet slaap. Daar is hy, Sonstraaltjie. Ek Stakbok. O, jammer. En hier is jou middagete, Kriek. Krimpvarkie. Krimpvarkie? Reg. Rooiborsie. Jammer, ek is kriek. Ai tog, moenie bekommer nie. Ek sal nog regkom. Dis tyd dat ons ons trui aantrek wat ons naby op het of hoe. Gee haar 'n kans, Rooiborsie. Ek is jou broer en soms weet selfs ek nie wie jy is nie. Ek spaar vir sy. Sien. Luister, Sneeuwwitjie, as jou stiefma jou so onsaglik haat, sal sy nie rus voordat jy nie dood is nie. Wees versigtig vandag. Moenie vreemdelinge naby die huis toelaat nie. Dis alles reg, ek sal nie. Weer eens dankie vir julle gasvryheid. Sonstraaltjie. Korrek. So, die meisietjie leef nog. Vervloek daardie nuttelose jagter. Goed dan, ek sal maar dood eenvoudig self die taak moet uitvoer. Dit behoort nie te moeilik te wees nie. Sy is so 'n eerlike en onskuldige kind. Sodra ek met haar klaar is, sal niemand in die hele koninkryk mooier as ek wees nie. Absoluut niemand nie. En so het Sneeuwwitjie 'n skuilings teen haar wrede stiefma gevind. Sy was bly om die dwergies te help wat haar 'n veilige huis verskaf het. Ten minste, sy het gedink dit was 'n veilige plek. Perfek. Wie sou ooit kan dink dat iemand wat so mooi soos ek is, tog nou so lelik kan wees? Linte, gespers, gordels, strikkies. Wie sal my pragtige linte koop? Gespers, gordels, strikkies. Hallo daar, mooi reisiger. Wat bring jou na die afgeleë deel van die woud? Wel, ek verkoop my ware mooi ding. Sal jy graag pragtige nuwe linte vir jou rok wil hê? Sekerlik, wat het jy? Oh, jy is tog seker nie bang vir ou tannie nie, is jy? Nee, natuurlik nie, maar ek is bevrees ek het geen geld om jou mooi linte te koop nie. Ag wel, ek is seker ons kan iets uitwerk, my kind. Hier, laat ek jou wys hoe mooi hulle op jou rok sal lyk. Oh wel, nou goed dan. Oh, hulle is te pragtig, nie waar nie? Wag net tot hulle ordentlik vasgemaak is, my liewe kind. Kyk, draai net om sodat ek dit mooi kan vasmaak. Versigtig, mevrou. Nie te styf nie. Dis moeilik om asem te haal. Dis die hele idee, liefie. Nou sal ons sien wie is die mooiste in die land. Sneeuwwitjie. Is sy? Sneeuwwitjie, wat het hier gebeur? Ek is nie seker nie. Het jy enige iemand vandag gesien? Slegs 'n ou vrou wat haar ware verkoop het. Die koningin! Sneeuwwitjie, het ek jou tog nie gewaarsku nie? Ja, maar sy was 'n lieflike, onskadelike ou tannie. Onskadelik? Noem jy dit onskadelik? Sien jy, dit was my stiefma. Slegs iemand met sterk en bose kragte soos die koningin kon so iets aanvang. Ek voel vreeslik dat sy my so geflous het. Moenie te hard op jouself wees nie. Die koningin is 'n kragtige heks. Jy is in elk geval nou veilig. Wees net in die toekoms meer versigtig. Moet niemand in die huis toelaat nie en moet veral niemand naby jou toelaat nie. Nee, ek sal nie. Ek sal onthou. Ek beloof. Dankie dat julle my lewe gered het. Towerspieël, vertel my nou. Vertel jou meesteres, vertel haar trou. Antwoord my, vertel my tog, wie is die mooiste in die land? Sy bekoor almal wat sy ontmoet. Haar hart was stil, maar klop nou weer. En alhoewel u pragtig is, is daar een mooier met die naam Sneeuwwitjie. Ah! Sy lewe, hoe kan dit wees? Sal ek ooit van haar stuiter ontslae kan raak? Kalmeer jouself. Kalm, kalm. Woede veroorsaak plooie. Oh. Goed dan. As kant nie die lewe uit haar kon wurg nie, sal ons eenvoudig iets anders moet vind wat sal slaag. My wil sal uitgevoer word. Hip, hip, hoera, so werk ons deur die dag. Hip, hip, hoera, terwyl ons sing en lag. Elke dag is ons op tyd, harde werk kry jy nooit spyt. As jy hard werk deur die jaar, kan jy elke geldjie spaar. Hip, hip, hoera, so werk ons deur die dag. Hip, hip, hoera, terwyl ons sing en lag. Ons werk hard, dis hoe dit hoort. Ons is van dieselfde soort. Nooit sê ons draai aan die briek. Nooit word hier so iemand siek. Hip, hip, hoera, ons werk ons deur die dag. Hip, hip, hoera, terwyl ons sing en lag. Ons werk altyd 7 man, werk en werk soos net ons kan. Hier by ons in goeie gees, vanaand hou ons weer lekker fees. Hip, hip, hoera, ons werk ons deur die dag. Hip, hip, hoera, terwyl ons sing en lag. Aan die einde van die dag het ons nog so baie krag. Ons is kykies van die baan, nou kan ons weer huis toe gaan. Hip, hip, hoera, so werk ons deur die dag. Hip, hip, hoera, terwyl ons sing en lag. Ek sê jou paravissie, een van ons moes by haar gebly het om haar te beskerm. Haar? Wie's haar? Wie's haar? Jy weet mos. Ek weet nie, nee. Nie jy nie, sy. Wie sy? Sneeuwwitjie, dis wie? Wel, waarom sê jy nie so nie? Ek het so gesê. Het nie. Het tog. Haai, hou nou op. Onthou, ons kan haar nie elke minuut van die dag oppas nie. Sy moet leer om haarself om te sien. Maar sy is nog skoon kind. Selfs kinders moet leer om uit te kyk vir gevaar. Dit klink miskien hardhandig, maar dit is tog die waarheid. Maar sien nou die koningin kom terug. Ek glo nie dat sy sal terugkom nie. Onthou, sy glo dat Sneeuwwitjie dood is. Maar die koningin weet van dinge. Dis reg, wat as sy weer probeer om Sneeuwwitjie te vermoor? Wel, al wat ek wil sê is, die koningin beter nie nog iets probeer nie, want as sy probeer, sal ek... Waarom was ek nie net 'n tweeling nie? Sneeuwwitjie het haar les geleer. Al het sy van natuur almal vertrou, het sy haarself beloof om nie weer geflous te word nie. Dit is 'n belofte wat sy moes nakom. Uitstekend. Niemand kan hier die vermomming sien nie. Maar ek moet versigtig wees om haar nie bang te maak nie. Huh? Is alles reg, meneer? Kan 'n ouma nie u pla vir 'n bietjie water, dame? Net 'n klein slukkie. Maar natuurlik. Ek dank u hartlik, jong dametjie. Hierdie ellendige ou keel van my is so droog na die lang reis van my dorp. Jy is welkom, meneer. Ek sou u binne nooi om te kom rus, maar ek is verbied om dit te doen. Doodreg, dis nou goeie raad. Mens moet altyd versigtig wees vir vreemdelinge, selfs ouens soos ek. Steeds, wat se skade kan 'n ou man soos u dan nou verrig? Meer as wat jy vermoed, liefie. Meer sal jy vermoed. Hier, laat ek jou die klein geskenkie gee vir jou gasvryheid teenoor 'n ou man. O nee, ek kan nie. Ek het jou slegs water gegee. Nou, sies, 'n daad van vriendelikheid verdien 'n beloning. Hier, neem hierdie kam vir jou haar. Dis die mooiste een wat ek het. Slegs jou lieflike swarte hare kan dit mooier laat lyk. Is jy regtig seker jy wil my jou beste een gee? Ek is doodseker. Hier, ek sal jou wys hoe dit werk. Nou toe nou, die gif wat ek op die kam gesmeer het, lyk of dit heeltemal goed genoeg werk. Totsiens, Sneeuwwitjie. Totsiens vir ewig en altyd. Ek kry amper nooit besoekers van ander lande nie. Wat nog te sê, koninklike besoekers. Ek's geëerd. U Hoogheid. Jy's ver van jou eie koninkryk af, U Hoogheid. Aan wat het ek die besoek te danke? O, mes adele en magtige en pragtige koningin. Ek is op 'n soektog. 'n Soektog, sê jy? Ja, 'n soektog na ware liefde. Daar is geen beter soektog as dit nie. Ek het geen keuse in die saak nie. Ek het hierheen gekom op soek na die liefde van my lewe. Ek is gevlei, liewe prins. Natuurlik. Alhoewel jy dit nooit sou sê deur na my te kyk nie, is ek oud genoeg om jou ma te wees. Iets wat ouer suster, ja. O nee, u Hoogheid, u maak 'n fout. Jy's te gaaf. Jy vlei my so. Maar ek is waarlik ouer as wat jy dink, u Hoogheid. Ek bedoel, u maak 'n fout oor my ware liefde. Die een wat ek soek het pikswart hare en lippe so rooi soos 'n robyn. Ek het haar slegs eenmaal gesien. Ek sal nooit haar gesig vergeet nie. Ek het gehoor u het 'n dogter. O, oh, my dogter. O, oh, u bedoel my stiefdogter. Ek het stories gehoor van 'n pragtige prinses wat in hierdie land woon. En ek dog dalk u het... O, oh, jy dog verkeerd. Maar ek verseker jou dat die gerugte oor haar skoonheid heeltemal oordryf is. Haar skoonheid kom nie na by myne nie. Of so sê almal. Ek is seker dis waar, u Hoogheid. Glo my, dis waar. Al is dit so, u Hoogheid, miskien as ek haar kan ontmoet. Helaas, sy is nie meer met ons nie. 'n Ruk gelede het ons dwaase jagter haar na die woud geneem en verloor. Sy het heeltemal verdwyn. 'n Paar honderd van my beste soldate kon haar nie vind nie. Sy moes omgekom het, geëet deur 'n ondier. Of miskien is sy dalk vergiftig. Dit is vreeslik om 'n kind te verloor. U hart moet gebroken wees. Ek is ontroostbaar. Ek weet hoe u voel. Ek het ook die een persoon verloor nou onlangs wat ek waarlik liefgehad het. Hoe tragies vir albei van ons. My hart is swaar vir u verlies, maar ek kan nie bly nie. Want solank as wat daar 'n moontlikheid bestaan dat my ware liefde leef, moet ek haar soek. Ek sal soek vir die res van my lewe as dit nodig is, tot ek haar vind. O, sy's gelukkig om iemand so toegewy te hê. Wat sal jy doen as jy haar nie kan vind nie? Of as jy haar vind en sy's, o, ek weet nie, hoe kan ek dit delikaat stel nie? Dood? Dan sal ek self doodgaan. Jy is tog sekerlik nie ernstig nie. Ek is doodernstig, of ek sal my geliefde vind of in die proses omkom. Dankie vir die tyd, u Hoogheid, en ek wens u 'n spoedige herstel van die droefheid. Ja, dankie. Voorspoed met jou soektog. Dankie, u Majesteit. Kyk goed om jou rond. Kyk na elke dier. So werk die natuur. Daar is orde hier. As jy mooi sou kyk, saggies loop en luister, sal jy hul wel sien, families in die diereryk. Bo in die lug tot onder op die grond, is daar baie lewe rond en bont. Ons moeder natuur, kyk na elke dier. Maar liefde is die spul waarom alles draai. Hierdie is 'n storie oor liefde en oor hoe die liefde sterker is as boosheid en jaloesie. Baie jare gelede was daar 'n klein, pragtige koninkrykie ver, ver hier vandaan. En nou hierdie koninkryk se koning was 'n baie goeie koning en sy vrou was 'n lieflike en saggeaarde koningin. Die koninkryk het geblom onder hulle liefde en hulle dogter was die mooiste kind wat die wêreld nog ooit gesien het. Hulle het haar Sneeuwwitjie genoem. Skielik, na Sneeuwwitjie se geboorte, is haar ma, die goeie en eerbare koningin, dood aan 'n onverklaarbare siekte. En die koning het gou weer getrou. Die nuwe koningin was waarlik pragtig, maar haar skoonheid was net veldiep. Sy was 'n bose en 'n wrede vrou wat slegs gelukkig was as sy maar net in een van haar spieëls kon kyk. En toe die goeie koning gesterf het tydens 'n oorlog in 'n vreemde land, het die koningin nie 'n enkele traan gestort nie. Want nou kon sy die mense swaar belas en allerlei soorte middels en drankies met die geld koop om haar skoonheid in stand te hou. En die inwoners van die koninkryk het hartseer en bang geword. Die koningin het baie spieëls gehad, maar haar gunsteling was 'n towerspieël wat altyd die waarheid gepraat het. Vir baie jare, 'n paar keer 'n dag, het die ydel koningin in haar towerspieël gekyk en dieselfde vraag gevra. Towerspieël, vertel my nou. Vertel jou meesteres, vertel haar trou. Antwoord my, vertel my tog, wie die mooiste in die land? En elke keer het die towerspieël dieselfde antwoord gegee. Die antwoord is so duidelik soos daglig. U is die mooiste in die land. Maar een noodlottige dag het die koningin 'n ander antwoord gekry. Ja, 'n totale ander antwoord inderdaad. Haar vel is wit soos spierwit sneeu, haar oë so liefdevol en warm, lippe rooi soos bloed en hare swart soos die nag. Die mooiste is fraaie Sneeuwwitjie. Wat? Hoe kan dit wees? Ek is die mooiste vrou in die land. Ek was altyd en sal altyd bly. Troulose spieël, hoe durf jy sê Sneeuwwitjie is mooier as ek? U is pragtig, dis waar. Maar daar is een pragtiger as u, want Sneeuwwitjie se skoonheid begin waar joune ophou. Hare is van binne. Oh, roep my koninklike jagter onmiddellik! So jy verstaan wat ek wil hê jy moet doen, my koninklike jagter. Maar u hoogheid. Dis baie eenvoudig. Verstaan jy wat ek vra? Ja, u hoogheid, ek verstaan ja. Goed, want as jy om enige rede sou misluk, sal ek vanaand jagterskop vir aandete geniet. Is dit baie duidelik? Ja, u hoogheid. Nou maar dan verstaan ons mekaar goed. Toe loop! Idioot! Moenie bekommer nie, ek sal nie jou skuilings wegneem nie. Wat 'n wonderlike glansryke dag. Het jy ooit so 'n pragtige sonskyndag gesien? Selfs die sonnigste dae kan donker wolke hê, prinses. Ag, jagter, jy's so betruk. Jy begin nes my stiefma klink. O, ek wens tog daar was 'n manier om haar gelukkig te maak. Jy sal nie so gretig wees om haar gelukkig te maak as jy weet waarom ons hier is nie. Ek weet. Kom ons pluk wilde kersies vir my stiefma. Miskien sal dit haar geluk bring. Jagter, wat doen jy? Ek kan dit nie doen nie. Jagter, wat is fout? Hardloop, prinses, jy sal moet vlug vir jou lewe. My lewe? Waarvan praat jy? Die koningin is jaloers op jou skoonheid. Sy het my beveel om jou te vermoor. Te vermoor? Jou stiefma sal enigiets doen om jou dood te maak. Sy wil my dood hê. Ek kan dit nie glo nie. Jy maak sekerlik 'n fout. Dis geen fout nie. Jy moet vlug. Hardloop, so ver as jy kan. Nou! Maar wat van jou? Is jy die koningin verontagsaam? Vlug, sê ek. Ek sal jou nooit vergeet nie, jagter, nooit nie. En ek jou ook nie, prinses. Vinnig nou, jy moet vlug en nooit weer terugkom nie. Wag 'n bietjie, dame. Jy is die mooiste wese wat nog in die woud gesien is. Asseblief, laat my gaan. Wie is jy? En waarom is jy bang? Asseblief, kan ek jou help? Asseblief. Volg haar! Ek moet weet wie sy is! Nog nooit het my oë sulke skoonheid gesien nie. O, ek het nog nooit so gevoel nie. Ek moet waarlik verlief wees. U Majesteit, sy het skoonveld verdwyn. Dis waar, U Majesteit. Miskien was sy 'n kabouter of 'n heks. Nee, my vriende, iemand met haar gesig kan nie 'n heks of 'n kabouter wees nie. Ek sweer op alles wat heilig is dat ek daardie dame gaan vind, al neem dit jare. En as ek gelukkig is, sal ek haar my prinses maak. Sneeuwwitjie het nog nooit so 'n plek gesien nie, maar diep binne het sy geweet dit was veilig. Hallo? Is iemand thuis? Hallo? Kan iemand my hoor? Hallo? Is daar dan niemand hier nie? Goeieste, watter pragtige stoeltjies en kyk die mooi tafel. Ag, die kos lyk so heerlik. Dis seker 'n huis vir kinders. Daar is 1, 2, 3, o, 7. Hulle sal sekerlik nie omgee as ek iets eet nie. Ek is so honger na my reis. Oh, wat 'n liewe kinders woon tog hier. Ek moet wakker probeer bly sodat ek hulle kan bedank vir hulle vriendelikheid. Oh. Nou, wat Sneeuwwitjie nie geweet het nie, was dat die huis nie aan kinders behoort het nie, maar aan dwergies. 7 van hulle, identies en almal broers. Hoi! Iemand het op my stoel gesit en my lepel gebruik en my sop geëet en my brood en my koppie gedrink en aan my vrugte gepesel en slaap in my bed. Yes, en hoe het sy hier gekom? Is sy nie mooi nie? Ja, maar wat doen sy hier? Is net 'n meisie. Sst, jy gaan haar wakker maak. Maar sy slaap in my bed. Het niemand julle geleer dat dit onbeskof is om iemand wakker te skree nie? Nee. Nooit. Verseker nooit. Maar jy is nog steeds in my bed. Ja. Wie is jy nou eintlik, hè? O, gats, ja, ons is nog nie ordentlik voorgestel nie. Net onbeskof wakker gemaak. Ek is Sneeuwwitjie. Dis waar, jy is 'n bietjie bleek dame, maar wat is jou naam? My naam is Sneeuwwitjie. Sneeuwwitjie? 'n Iets wat ongewone naam nie waar nie? Nou, ek weet nie. Nou, ek het nog nooit daaraan gedink nie. Mag ek vra wat julle name is? Ek is Sonstraaltjie. En ek is Paddastoel. Ek Stakbok. Jy kan my Krimpvarkie noem. Rooiborsie. My naam is Paddavissie. En jy sit nog steeds op my bed, ja. O, ek is jammer. Ek is bly om julle almal te ontmoet. Bly om jou te ontmoet. Sy is my hele lewe is daar nog nooit. Wel, liewe sneeudame, het jy al gehoor van iets met die naam van oortreding? Dis Sneeuwwitjie. En ja, ek het. Ek is so jammer, ek het geklop en geklop, maar niemand het oopgemaak nie. Die deur was oop en ek het binne gekom. En toe het ek sommer aan die slaap geraak. Op my bed! Ek het gesê ek was jammer, maar ek was so moeg gehardloop en ek het nêrens gehad om heen te gaan nie. Ek moes so ver as moontlik van die koningin af wegkom. Toe maar nie huil nie. Hierso. Hoekom het jy weggehardloop, hè? Nie dat jy eintlik 'n rede nodig het nie. Sy is my stiefma. Kyk, ek weet dat ouers soms moeilik kan wees, maar dis nie 'n rede om sommer net weg te hardloop nie. Stakbok is reg. Jy moet huis toe gaan. Jou stiefma sal vreeslik bekommerd wees. Maar julle verstaan nie. My stiefma wil my doodmaak. Soos in... Ja, ek is bevrees, dis waar. Maar waarom? Hoekom sal iemand so mooi prinses wil doodmaak? Die koninklike jagter het gesê dis omdat sy jaloers is. Wel, dis waar dat die koningin 'n ydel en bose vrou is. Die jagter het jou vertel sy is jaloers op jou skoonheid? Ons het al die stories gehoor hoe sy dit nie kan verdra dat enige iemand mooier as sy mag wees nie. En jy is dit definitief. Ag, baie dankie hoor. Ek het gehoor dat sy die koninklike tuinier beveel het om die blomme van die roosbome af te sny in geval dit mooier is as sy. Dit is waar, ja. En ek het gehoor dat sy op pragtige dae beveel dat die paleis se gordyne toegetrek word sodat niemand kan sê die dag is mooier as sy nie. Ek beloof is die reine waarheid. O, sy het my gesê dis omdat die plante nie sal blom nie. Dis waar. Alles wat julle sê is waar. Dan sê ek weg met haar. Ja, weg met haar. Dit is nie. Julle teen die koningin en al haar soldate. Wel, jy het 'n punt, Piet. Jy kan by ons bly. Hier, regtig? Vir so lank as jy wil, ons sal jou beskerm teen hy by. Dit is tog haar moeder. Stiefma. 'n Stiefma se liefde kan net so rein wees soos enige moeder se. Dit is jaloesie wat haar boos gemaak het. Nogtans, ek weet nie, broers. Dis maar baie beknop hier by ons. Ja, baie vol. Ag, asseblief, ek sal graag hier wil bly. Ek neem nie baie plek op nie. Van my kant af kan ek vir julle kook en huis skoonmaak en naaldwerk doen. En ek kan... Wag nou. As jy 'n prinses is, soos jy sê jy is, hoekom kan jy dan kook, skoonmaak en naaldwerk doen soos jy sê jy